Ja. Wat het die ANC gesê? Hulle Ag nee, die ANC was ongelooflik bly. Hulle het hierdie dapper, onbesonne helde geloof, hierdie vredelewende groep wat nie deel is van hierdie randgroepe waarop uit is om die land van buite af te vernietig nie. Die groep wat nie hoogverraad pleeg nie. So dis die snaakse deel van hierdie is ek weet nie as jy op Bridge over the River Kwai gekyk het, dan op 'n stadium maar begin die Japanese van die beste Britte wat hulle daar het in die kamp bevorder. Dit is soortgelyk aan die ANC wat jou loof is om te sê, weet jy wat. Nee, ons dink jy is die minste risiko vir ons. En die praktiese implikasie daarvan is die ANC gaan nou hierdie gebruik en sê, jong, kyk gou hier. Afrikaners is nie eintlik kwaad nie. Hulle is nie eintlik ongelukkig nie. Daar is nie veel nie. Kyk hierso is daar nou 40 ouens wat geskryf het. Dis nie en hulle het op goeie gesag. Dis meer as 95% van alle Afrikaners, want daar's net 44. So met ander woorde, Ek gaan weer vergeet van daai. dit is Ja, hier is nou oorweldigende meerderheid. Ja, Charlize gaan nou sê, ek het hulle mos gesê. Julle het gelag vir my. Kyk, ek was reg.